Goeiemôre Limitless. Ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. Baie welkom by ons boodskap weer vanoggend van ons verder praat oor verliese. En raai wat? Hierdie is die laaste boodskap wat ons gaan opneem, want volgende week kan julle weer terugkom. Moet net nie eers hardloop na die kerk toe nie. Ons gaan vir julle e-mail uitstuur met al die reëlings op. Vra vir mamma en papa wat moet gebeur, hoe moet julle kom ensovoorts en dit alles gaan op 'n e-mail wees. So ons hoef nie meer op video's te kommunikeer nie. Hoe cool is dit? Ek sien so baie uit om julle te sien. Ek hoop julle is ook opgewonde om terug te kom kerk toe, hoor? Maar kom ons gaan aan met ons laaste verlies waar ons kan praat. En volgende week kan julle vir my sê as daar 'n verlies is wat ek gemis het. OK. So, ek wil net sê, hierdie is my nuwe huis, soos julle kan sien. Ons het getrek hierdie naweek. Ons bly nou nie meer op Finkenstein nie, maar nou op Elisenheim. So, dis hoekom dit nou anders te lyk hier agter my. Man is nog steeds dieselfde ek. OK. So, hierdie week praat ons oor die verlies van spesiale geleenthede. Nou, wat is spesiale geleenthede praat ek hiervan? Ooh, meisies, dit is nou presies dit wat julle dink. Al die sokkies, al die matriek afskeid. Wat is die meervoud van matriek afskeid? Matriek afskeide? Ek weet nie. Maar al julle matriek afskeide, ek gaan 'n lang tyd hieroor moet soek. Ek gaan maar vir Engela se ma moet vra wat is die meervoud daarvan, hè? Byvoorbeeld die socials is nog steeds spesiale geleenthede soms van ons, veral die van ons wat in standaard 6 is, nê? Ontgroening, as julle nou uitgesien het daarna. Atletiekbijeenkomste en het julle ooit nog soeke atletiekbijeenkomste wat julle wil bywoon en dan moet julle sing vir die beste gees teen die skole? Al daardie goeders, al daardie spesiale once in a lifetime geleenthede is dit waarvan ek praat. OK, so ons gaan bietjie vandag daaroor praat. En ons het 'n baie interessante teksvers waarmee ons werk vandag. So kom ons bid saam en dan doen ons 'n loflied en dan spring ons in. Alraai, kom ons bid. Ons liewe Heer en Hemelse Vader, Here Jesus en Heilige Gees, Heer, ons wil vir u baie dankie sê dat u ons nog 'n week bewaar het en veilig gehou het. Ag Heer, en dat daar soveel goeders kon gebeur het wat vir ons tot seën is. Here, ons wil maar net weer vandag opnuut kom dankie sê, Here. Dankie dat ons 'n huis het. Dankie, Here, dat ons kos het, dat ons warm is, dat ons klere het. Here, en dankie dat ons mekaar het. Hierdie is maar moeilike tyd met die virus, Vader, maar ons weet, U is in elke liewe detail van ons lewe. U is vir ons lief en U sê ons nooit versaak nie. U sê ons nooit alleen laat nie, U sê ons nooit vergeet nie. Ag Here, ek bid vir elke ene, Here, nuwe krag toe, dat hulle by U sal kom sit en dat hulle siel net weer verkoop sal wees. Dat hulle nuwe moed sal skep, Here, vir die pad vorentoe. Dankie Here dat U vir ons so baie lief is. Ons bid dit in die heilige naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. OK. Goed julle, so kom ons praise and worship eers die Here en dan gaan ons met ons teksvers aan. God is liefde, juig ons harte, en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. God is liefde, juig ons harte, en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy Seen gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet. Nou kan ons sy God gebore, uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef.
juig ons uit en bedank vir liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het die liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore uit die brok van liefde leef, uit die brok van liefde leef, uit die brok van liefde om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het die liefde ons begeer. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Hy wat eerste lief gehad het die liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron. Vandagse tekstvers is Jona 4 vers 1 tot 11. Okay, nou voordat ons daar gaan inspring, moet ek vir julle vra, het julle al hierdie stukkie gelees? Het julle geweet, hierdie stukkie wat ons vandag lees, is die grootste tantrum nog gegooi in die Bybel? Het jy dit geweet? Die grootste tantrum nog gegooi. Kom ons lees. Jona 4 vers 1 tot 11. Het jy rede om kwaad te word? Hieroor was Jona baie ontevrede en het hy baie kwaad geword. Onthou, dit is toe die Here besluit het om nie die stad Ninive te verwoes nie, maar om hulle te red. En Jona wat vir hulle moes gaan sê het, as julle nie julle lewe verander nie, gaan die Here julle verwoes. Wel gehad het die Here moes hulle verwoes het. So hy was baie kwaad toe God besluit het om hulle te red. Hy het tot die Here gebid en gesê, ag Here, ek het dit geweet toe ek nog in my land was. Daarom het ek reg in die begin na Tarsus toe gevlug. Ek geweet U is 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat U aangekondig het. Laat ek nou maar sterf, Here, want dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. Jona het gevoel die mense gaan sê hy het gejok vir hulle. So hy kry skaam. Toe vra die Here vir hom, jy rede om kwaad te word? Jona is toe uit die stad uit. Hy het oos van die stad gaan sit en vir hom 'n skerm gebou en enter tantrum number 1. Hy het daaronder in die skaduwee gaan sit om te sien wat in die stad gebeur. Toe laat die Here God 'n komkommerplant opkom en dit het bo oor Jona gerank om skaduwee te gee vir sy kop en om hom van sy misnoë te bevry. Jona was baie bly oor die komkommerplant. Die volgende môre met dagbreek laat God toe 'n wurm kom. Dit het aan die komkommerplant gevreet, sodat dit verdroog het.
Toe die son opkom, het God 'n skroeiende sterk wind uit die ooste laat waai. Die son het vir Jona op sy kop gesteek en hy het baie swak geword en gewens hy is eerder dood. Hy het gesê, dit is vir my beter om dood te gaan as om te lewe. Toe vra God vir Jona, het jy rede om kwaad te word oor die komkommerplant, Jona? En hy antwoord, ek het rede genoeg, ek is besig om te sterf. Die Heer het vir Jona gesê, jy is besorg oor die komkommerplant waarvoor jy nie gewerk het nie en wat jy nie versorg het nie. Dit het oornag opgekom en oornag is dit dood. Maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie, 'n stad waarin daar meer as 120.000 mense is wat nie weet wat reg of verkeerd is nie en ook nog baie diere. Ons lees dan tot sover. Oké, okay, so dit is omtrent die hele stukkie wat ons nou hier gelees het, nê. En interessant genoeg, toe ek besig was om voor te berei vir hierdie preek, toe was hierdie stukkie in my kop, en ek was soos, oeh, Here, ek weet nie of ek hierdie stukkie wil lees nie, net nou dink hierdie kinders, ek sê, julle gooi tantrums en miskien gaan dit nie so goed af nie, Here, miskien luister hulle nooit weer na my nie, as ek preek nie. So ek was een regte Jona myself gewees, want ek wou toe nou nie dit noem nie. So ja, dit is nou interessant hoe dit by mekaar kom. Maar toe ek hierdie stukkie nou gaan deurlees het en een bykie daar gaan dink, en denk ek almal van ons, is een bykie soos Jona hierso. Ek bedoel, my Bassett Jack gaan vir julle baie kan vertel van die tantrum gooi. Kyk hierso. So, dit is my baie interessant om te weet, dat ons allemaal doen dit. Ons allemaal kom op een sekere punt waar ons ongelukkig is, met hoe die lewe gaan, en wat in ons lewens aangaan, en wat met ons gebeur, dat ons voel, Here, hoekom het ek het verdien? Dit is nie regverdig nie. Oh, my lewe, nee, of, ek sal eerder doodgaan, as wat ek hierdie goeders hoef deur te sien. Julle ooit hierdie goeders gesê vir julle self? Ek wil toe ek 'n tiener was, was dit een van die belangrikste goed wat ek altyd gesê het. Ek het altyd gesê, as dinge nie my manier gaan nie, dis onregverdig, en dis nou omdat dit ek is, enzovoorts. En ek dink met hierdie virus tydperk kan baie van ons so voel. Ons kan voel, Here, hoekom gebeur het nou in my matriekjaar? Of in my stand het 6 jaar. Here, ek het nou net in 'n verhouding ingeklim. Nou kan ek hierdie persoon nie sien nie. Let alone, eers hulle hand vasthou nie. Here, ons is in graad 11. Ons toekoms is onseker. Ons het so nodig om eksamen te skryf. Hoekom gebeur hierdie met ons? En ek dink baie keer aan dink ons by onsself, maar dis iets wat ek verkeerd gedoen het, of dis iets wat my persoonlik tref, en ek moes gesondig het, ek moes iets verkeerd gedoen het, dat die Here vir my straf, soos wat hy nou doen. Weet julle wat? Jy kan nie verder van die waarheid af wees nie. Kyk soos Jona. Jona het nou besluit, toe God nie doen wat Jona wou gehad het, of verwag het God gaan doen nie, toe gaan gooi hy tantrum. Toe gaan sit hy buiten die stad op die heuwel, in die son, en hy het 'n kaal kop, en hy sit daar, en hy bejammer homself. Mag ek vra, was dit ook jy, in hierdie virus tydperk? Is dit jy? Was dit al ooit jy? As dit jy is, wat weet hoe om tantrums te gooi, en wat al ooit jouself bejammer het, en gaan weg, sit het ergens dat mense jou met jammer kry, dan praat ek nou met jou spesifiek vandag. Die Here het nie vir Jona net gelos toe Jona besluit het, hy gooi hierdie tantrum nie. Die Here het uitgegaan na daardie heuwel toe, na hom toe. En van vrou Jona, hoekom is jy kwaad? Nie, Jona, hou op kwaad wees nie, gaan na jou kamer en sorteer dit uit nie. Hy het met compassion gevra, Jona, hoekom is jy kwaad? So in hierdie dag, in hierdie tyd, hoor die Here wat by jou kom sit, wat hartseer voel oor dit wat jy verloor het, of dit wat jy nou uitgesien het, of hoe dinge moes gewees het, en hoor hom vra vir jou, hoekom is jy kwaad, my kind? Hoekom is jy kwaad? Sien, Jona's story is baie interessant, want Jona was kwaad vir die Here, omdat Jona gesê het, die Here is te goed, hy gaan nie Ninive straf nie, alhoewel Jona vir Ninive moes gaan sê het, as hulle nie verander nie, gaan God hulle straf, of nie, net God gaan hulle straf, nee, toe sê Jona, ek wou in die eerste plek dit nie doen nie, want ek het geweet, jy is te goed. Ek het geweet, jy gaan hulle jammer kry. En dit is sleg, want Jona is nou kwaad vir die Here daaroor, want hy weet God is goed. Maar as ons lees in hoofstukke 1 en 2,
lees ons hoe Jona God gesmeek het om goed te wees teenoor hom. Hoe Jona God gesmeek het om sy lewe te red en hoe jammer hy is. En dat Jona bly was, God is 'n goeie God, want dit het hom op die einde van die dag gered. Dit het sy lewe gered. Dit het vir hom 'n tweede kans gegee. En nou dat dit iemand anderste is, nou is Jona kwaad. Hy ken God eintlik nie so nie. Want wat God hierso doen, is God draai weg van sy woede. En hy kom rustig in compassion by Jona en hy vra, hoekom is jy kwaad? En wat is meer, die Here sien die arme man sit daar op die heuwel, sy kop is besig om te brand, so hy stuur vir hom 'n plant wat bo oor hom gaan groei en vir hom 'n bietjie skadu weer gee. God is soos, ai my kind, en hy help hom. Jona besluit hy bly kwaad, so het God die plant weggevat. En weet julle wat sy ergste, toe is Jona kwaad daaroor. Jona het nie eers die plant self geplant of na die plant gekyk nie. Hy het eers vir God dankie daarvoor gesê nie, maar toe die Here dit wegvat, toe is Jona nog kwaader vir hom. Klink dit soos jy? Dit klink 'n bietjie soos ek. Jona is baie krities van wie God is, omdat dit hom nie pas nie. Maar toe dit hom gepas het, toe was hy dankbaar God is wie God is. En hierdie hele storie, buiten die obvious, nee, dat ons nie vir God moet veroordeel vir wat met ons gebeur nie, dat ons moet ophou tantrums gooi. As ek dink die mooiste gedeelte van hierdie storie vir my, dat die Here so lief is vir Jona, hy is even present, hy is even daar vir die tantrums. God is nie God wat ons as sy kinders het, omdat ons oulik is en wanneer ons lieflik is en vriendelik is nie. Hy is die God wat bly selfs al gooi ons tantrums. Al is ons kwaad, al gaan dit moeilik. God draai nooit sy rug op ons nie. Hy weet van elke liewe detail van ons lewe. Hy weet wat aangaan. Hy weet hoe jy voel. So, toe hierdie virus tydperk gekom het, wat ook al jy mee geworstel het, of het is jou diepe hartseer oor matriek afskeid, of onsekerheid oor jou toekoms, omdat jy in graad 11 is, of woede oor 'n nuwe verhouding, wat het ook al mag wees, die Here het geweet daarvan. En alhoewel hy nie so die virus net weggevat het en vir ons gegee het wat ons wil hê, ons sin vir ons gegee het nie, het hy nog steeds vir jou gegee wat het jy nodig gehad. Dink 'n bietjie, in hierdie virus tydperk, het jy iets kort gekom wat jy nodig het om te oorleef? Kom ek vra so vir jou, was daar enige iets in hierdie virus tydperk wat goed gebeur het met jou? As ek 'n bietjie daai vraag moet antwoord, want ek was baie ontsteld dat ons by die huis moes bly, ek is mos 'n mens. So het was my sleg gekon nie terug aan kerk toe nie en ek het mos vir julle glad nie gesien hierdie jaar nie. So het was my baie sleg en ek was baie kwaad. Ek het gevra Here, hoekom het ek 'n baba gekry in hierdie tyd? Want dis vrek scary om seker te maak hy kry nie die virus nie. En om te werk van die huis af met 'n baba is julle 'n tall order, maar nou ja. En toe ek gaan sit en dink het by die Here en ek gaan huil by hom, en toe sê vir my, maar my kind, jy het 'n voorreg gekry. Jy het spesiale tyd saam met Sean Samuel gehad. Amper 6 maande waar ek en Sean Samuel elke dag by mekaar kon wees. Waar ek hom kon leer ken, waar ek hom kon groot maak. Waar ek met hom kon gesels en vir hom dingetjies vertel en hy my leer ken. Ek meen Clinton moes gaan werk het, nê? So ek het amper 6 maande se tyd saam met my seentjie gehad. En dit is baie kostbaar. Ek sal dit nie verruil vir enigiets nie. So dis die beautiful wat vir my uit hierdie virus tydperk uitgekom het, is al was ek bang Sean Samuel kry dit, kon ek seker maak dat ek na hom kyk en seker maak dit is ek wat hom beskerm. Ek het vir die Here dankie gesê. Ek het hom gesê dankie vir die geskenk dat ek 6 maande lank by Sean Samuel kon wees, net ek en hy. Mekaar leer ken, mama en seentjie. So wat is daar in jou virus tydperk wat vir jou dalk goed was? Weet dat wat ook al jy voel, die Here weet daarvan. Die Here voorsien vir ons. En hy vra jou vandag, hoekom is jy kwaad? Kom sê vir hom hoekom is jy kwaad, hy nooi jou uit. Kom praat met hom oor hierdie spesiale geleenthede wat jy voel jy gemis het. En weet jy watter God dien ons? 'N God wat lankmoedig is,
barmhartig en vol liefde. Dink 'n bietjie aan alles wat hy gee vir ons, elke liewe dag. Alles wat ons verloor het, sal hy vir ons teruggee. Maar miskien is daar 'n rede hoekom ons deur hierdie virustydperk is. Miskien is daar spesiale verhoudinge wat jy gebou het, dalk met jou ouers, met jou broers, met jou susters. Dalk is daar goed wat jy geleer het. Dalk het ons almal 'n bietjie rus gekry. En het jy ooit gewonder of jy nie presies geskape was vir hierdie tyd nie? Het jy ooit gewonder of jy ooit in jou lewe nie 'n virus sou beleef het nie? Dat dit nog altyd die plan was? Of as dit sou gebeur het, het die Here geweet, jy sou dit kon hanteer. Het jy ooit daaroor gewonder? Het jy ooit gewonder dat die Here jou spesifiek gemaak het om hierdie tye te kan hanteer? En dat daar iets is wat jy spesiaal vir hom kan doen, omdat jy is wie jy is? Het jy ooit gewonder dat hierdie virustydperk die spesiale geleentheid is wat God vir ons gegee het en nie vir ander mense nie? Dit is 'n bietjie 'n ander manier om daaroor te dink. Want gewoonlik as ons dink oor ons lewens, is ons krities wanneer dit nie gaan volgens ons planne nie. En ons voel as dit nie volgens ons planne gaan nie, dan is dit verkeerd of dan is dit nie reg nie. Maar dan moet ons osself vra, wie se plan lewe ons nou eintlik? Ons sin of die Here sin? Hoekom is ons geskape? Is dit nie om God te verheerlik, om sy koninkryk uit te bou en om sy doel vir ons te vervul nie? Hoe weet ons, hierdie is nie deel van sy doel vir ons nie? So, dis belangrike goedjies waaraan ons moet dink, maar ek dink wat die belangrikste ding is, waarmee ek julle wil los vandag, is gaan ons hou by die tantrum, gaan ons op daai heuweltjie bly sit, en kwaad wees vir onsself. Julle agtergekom nie, ek dink nou daaraan, as jy tantrum gooi, gaan alles verkeerd. Nee, dan word dit net erger, soos arme Jona wat die tantrum gegooi het, nou gaan loop sit hy in die son, nou steek die son hom ook nog, sy voete brand, hy het niks om te drink of te eet nie, maar hy sal daar sit, want hy gaan nie wys dat iets omplaan nie, dit gebeur so baie. Ek onthou ook die tantrum wat ek al een keer gegooi het, toe sê my maas recht, bly daar sit tot jou pa by die huis kom, en ek soos ek gaan nie bly sit, selfs al kom, ek gee nie om wie by die huis nie. En toe my pa daar aankom, toe spring ek op en ek loop in die huis in. Oeh, het is so simpel, tantrums is simpel, maar jy het 'n keuse. Gaan jy kies om kwaad te bly daaroor? Of gaan jy kies om die Here te vertrou? Die Here wat vir jou lief is en wat verseker jy wil seën met daai mooie momente. Dalk moet ons net nog 'n rukkie vasbyt en kyk wat hy doen. Miskien vervang hy dit wat ons verloor het en dit in oorvloed. Want hy weet, matriekafskeid is spesiaal. Jy is sy dogtertjie. Hy weet, jou verhouding is belangrik. Hy is dan deel van jou verhouding. Hy weet wat hy vir jou in die toekoms beplan. So werk jou eksamens nie uit nie, of hoe jy dink het moet nie, of wat die planne is nie. Vertrou op hom, julle. Dis waarop het neerkom. Ons weet op wie ons vertrou. En as jy terugkijk in jou lewe, het jy... Ek is jammer, dit is nou Jackie en Nina. En as jy terugkijk op jou lewe, al die moeilike oomblikke wat jy gedink het, Here, ek weet nie hoe gaan ek hier deurkom nie. Ek weet nie wat is die antwoord nie. Ek weet nie hoe ek myself hierin gekry nie. Het jy 100% survival rate voor? Jou hele lewe het die Here jou nog een keer in die steek gelaat nie. Is ek reg? Hy sal ook nie hierdie keer nie. Hy weet wat is jou belangrik en hy gee... En hy... Die Here mag weet wat is ons belangrik, maar ons diere hou ons nederig. Sorry julle. So, kom ons hou eerder vas aan dit wie ons weet God is, dit wie Jona geweet het God is, as wat ons om judge en net sê, Here, hier is nou alles sleg. Kom ons hou eerder vas aan wie hy is, en ons wees dankbaar. En dan gee ons om kans om ons te verras. En ons gee om kans om te wees wie hy is, en hoekom hy ons geskaap het, en nie hoekom ons dink nie. Miskien moet ons dalk 'n bietjie meer intrek by hom. Miskien moet ons dalk 'n bietjie meer bid. Miskien moet ons dalk 'n bietjie meer vertrou. Oké, okay, julle, dis genoeg gepreek vir een dag, dink julle nie.
Julle moet 'n mooi Sondag hê. Ek kan nie wag om julle te sien volgende week nie. En onthou nou, as jy tantrum wil gooi, vat 'n hoed, water en iets om te eet saam. Okay, julle, kom ons die belangrikste ding wat ek nog wil sê. Moenie bang wees om vir die Here te sê hoe jy voel nie. Jonah het even 'n tantrum gegooi voor die almagtige God en as 'n pappa het hy omgegee vir hom. En so gee die Here om vir ons ook. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u goed is. Dankie, Here, dat u geduldig is, dat u genade het, dat u vir ons lief is. Here, help ons om u te vertrou. Wees ons genadig. Moet allemaal niet te veel voor ons lag nie, Here, ons leer nog. Dankie dat u ons hemelse papa is. Here, ons kom sit. Alles wat ons hartseer maak, wat ons voel ons het verloor of op uitgemis, nou voor die voete neer. En ons weet is veilig daar. En ons vra, Here, dat u dit sal optel en daarmee sal maak, Here, soos u goed dink. Want u hou elke dag van ons lewens in die hande. En u is ongelooflik goed, barmhartig, langmoedig en vol liefde. Ons is lief vir u, Here, en dankie, dankie dat u in beheer is. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Okay, Limitless, dis genoeg gepreek vir een Sondag. Ek sien julle volgende week. Julle moet mooi loop. Bye bye julle.